Goeiemôre. Ek is steeds besig om oorsigtelik te kyk na die evangelie van Matteus om te sien watter perspektiewe die opstanding van Jesus aan die gebeure wat in die evangelies beskryf word gebring het. Ek hoop jy kon tot nou toe daarom ook ontdek hoe alles wat met Jesus gebeur het, alles wat hy geleer het en wat hy gedoen het, uiteindelik uitloop op sy dood en sy opstanding. En ook daardeur met betekenis gevul is. Soms is het heel makkelijk om hierdie perspektief raak te sien, maar nie altyd nie. Daar is bijvoorbeeld die interessante gebeurtenis wat in Matteus 17 vers 24 tot 27 beskryf word. Die belastingambtenare vra vir Jesus se disippels of hy daarom ook tempelbelasting betaal. Jesus' argument is dat hy dit nie hoef te doen nie. Dis toch sy pa se huis. En een kind betaal ons die belasting aan sy pa nie. Maar dan maak hy een baie interessante uitspraak. Maar ons moenie hierdie mense aanstoot gee nie, sê hy in Matteus 17 vers 27. En hy stuur vir Petrus om een vis te gaan vang, en in die vissebek kry hy een silvermuntstuk waarmee hy dan hulle tempelbelasting betaal. Jesus doen liever wat hy nie hoef te doen nie, net om mense nie onnodig seer te maak nie. Maar dit bring ons eindelijk by een grys gebied. Wat is die verhouding tussen wat ons volste reg is om te doen en die belange van ander, al is hulle verkeerd? Het lyk of Jesus die antwoord soek met een tweede vraag. Wat gaan die meeste skade vooral aan ander doen? As jy dit probeer achterkom, kry jy die antwoord. Om die belasting te betaal, gaan niemand regtig skade doen nie. Die geld kom binne dien van God af, en daarom kan die mens dit maar vir God teruggee, soos wat die visstory eindelijk vir ons vertel. Aan die ander kant, om nie te betaal nie, gaan net moeilikheid veroorsaak. Jesus kies liewe die pad, wat nie ander aanstoot gee nie, al vra dit iets van hom. Reg is dus nie altyd reg nie, nie as dit ander skade kan aandoen nie. Jesus was dus reg, om op hierdie punt sy regte prys te gee, want dit was ter wille daarvan om nie aanstoot te gee nie. Meer nog, dit was ter wille daarvan om vir ander mense heil te bring. Dis in die teken hiervan wat sy hele lyding en opstanding staan. Paulus praat hiervan in Filippense 2 vers 6 tot 8 en die boodskapvertaling druk dit prachtig uit. Jesus staan in status op gelyke voet met God. Hy was echter nie so vol van homself, dat hy tot elke prys aan die status wou vasklou nie. Toe die tyd ryp was, het hy die status en eer wat hy gehad het, een kant toe geskuif. Hy het 'n mens tussen mense geword. Asof het nie genoeg was nie, het hy sommer 'n gewone mens geword, wat op die oog af nie uitsonderlik gelyk het nie. Ja, iemand van wie baie mense niks gedink het nie. En as mens onder mense, het hy die pad van vernedering nog verder geloop, tot in die dood. En dis dan op grond hiervan, sê Paulus, dat God hom weer laat opstaan het, en hom weer verhoog het. En daarom roep hy ook Christene op, om hierdie voorbeeld van Christus na te volg, en nie aanstoot te gee nie, sodat die liefde van God in ons lewe sigbaar kan word. Hy spel dit baie prakties uit in Romeine 12 vers 17 en 18, en weer druk die boodskap dit baie mooi uit. Moenie net reg sit om ander mense in eie munt terug te betaal, as hulle iets verkeerd aan julle gedoen het nie. Doen liever goeie dinge, sodat ander mense kan sien dat julle God dien. Doen van julle kant af, alles in julle vermoë, om in vrede met ander mense te leef. Dis egter nie die einde van die saak nie. Wanneer is die regte van ander dan so buitensporig, dat jy liever maar moet doen wat vir jou reg is, al beteken dit dat jy aanstoot gee? Wanneer ander se regte, God se regte begin een kant toe skuif. Jy moet ander nie aanstoot gee nie, maar nog minder vir God. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat jy bereid was om alles prys te gee en nie net mens te word nie, maar veroordeelde sondaar in ons plek, dat jy nie op jy regte gestaan het nie, dat jy dit gedoen het, sodat ons kan lewe. Help dan ook vir ons om bereid te wees, om maar ons regte prys te gee, om nie ander aan te stoot nie. Maar help ook vir ons,
om altijd op te staan voor wat voor u recht is. In Jezus' naam. Amen.